Die hart van 'n moeder, geskryf deur Johan van Rensburg. Ma wees en moeder wees kan nie in een wasbalie gewas word nie. Ma wees is witgoed. Sy kan nie gou genoeg met ma dinge klaar kry nie. Koorsagtig jaag ma die kinders soggens uit die bed uit om hul gevoed en gepantserd skoolwaarts te karwei. Die motordeur klap skaars toe of die diep trap van die petrolpedaal kondig ma se vertrek aan. Het die kinders hul kosblikke ooit onthou? Ma staan oomblikke later tuis in die vroegoggendchaos. Sy bel die bediende om 'n ekstra dag in te kom, gryp haar foon en gaan klim terug in die bed. Moeder wees is bontgoed. Moeder drink saam met haar kroos warm sjokolade in die bed. Sy sit hulle sokkies sekondes in die mikrogolf en jaag gang af om die koue lyfies te klee. Gisteraand se gepakte kosblikke, mooi gemerk en gebalanseerd, word in die skooltasse gepak. Moeder luier lank in die parkeerarea en lag oopmond en sorgvry met haar kinders. Sy bid stil in die triespieeltjie oor die waaiende lyfies en kroeie huiswaarts met 'n vol gemoed. By die rooi lig is haar hart stikkend oor die boemelaar se gapende plakkies. Waar is die mikrogolf nou? Die warm pantoffels glip vanself van haar voete af. So is die hart van 'n moeder. Wie sal haar diep omgee ooit kan pyl? In my gebede dra ek jou, my liefde, my kind. Dit sal nooit ophou, jy's altyd hier. In my hart se klop, al is jy weg. My liefde hou nooit op. Kom kuier gerus by Boekwurm. Daar is stories en vele meer. Dankie vir die saam luister.